Stilte bring wysheid. Jakobus 3 vers 17 sê: Maar die wysheid van bo is in die eerste plek suiwer en verder ook vredeliewend, bedagsaam, inskikkelik, vol deernis en goeie vrugte, onpartydig en ongeveins. Wat ons reaksies op gebeure betref, is daar twee bane deur ons brein. Die laarbaan, deur ons laarbreinstrukture, is ons instinktiewe refleks, ons gut response. Hierdie reaksie is vinnig, maar minder akkuraat. Die hoorbaan, deur die hoorstrukture van logika en redenering, is stadiger, maar meer akkuraat. Dis om 'n saak eers te oorweeg voordat ons reageer. Jakobus sê in hierdie gedeelte dat die wysheid wat die wêreld bied, selfgesentreerd en vleeslik is. Dit gaan oor my wil, behoeftes en regte. Die wysheid van bo soek egter vrede. Dit bly respekvol en begrypend en lewer goeie vrugte op. Hierdie goddelike wysheid kom tot ons in ons stilte voor hom, waar ons rustig kan nadink en die woord en gees se inset kan ontvang. Sit eers by God, bid eers, wag eers voor jy reageer. Kom ons bid saam. Heilige Gees, Gees van wysheid, bevrug my gedagtes, sodat my respons nie uit die vlees nie, maar uit die Gees sal wees. Maak my eers stil, sodat ek nie meer skade doen as wat reeds gedoen is nie. Amen. Die Here seën jou.